Goeiemôre hier op 'n Saterdagoggend. Baie welkom by ons oggendoordenkings. Ek gaan vir ons saam lees Spreuke 24 vanaf vers 16 af. Selfs al val 'n regverdige mens 7 keer, hy sal elke keer weer opstaan. Die goddelose mense sal bly lê na net een ramp. Jy moenie bly wees as jou vyand val nie. Moenie jou daarin verheug dat hy gestruikel het nie. Die Here sal sien wat jy doen en sal ontevrede wees. Hy sal jou vyand nie verder straf nie. Die hele beginsel van val en seer kry, die regverdige kan 7 keer selfs val, elke keer help die Here hom op en jy gaan vorentoe. En dan die hele ding van, hoe kyk jy na ander mense? As iemand iets aan jou gedoen het en jy dink dalk die Here straf hom en nou is jy bly want dit is sy verdiende loon en hy kry wat hy verdien. En die Here sê nee, jy moet jou nie verlustig in die pyn van enige iemand anders nie. Al dink jy hy verdien dit. Wie is ek en jy om daai oordeel te vel, is wat Jesus vir ons probeer leer. So kom ek en jy fokus eerder op wat gebeur met my wanneer ek val en hoe staan ek weer op en hoe help God my om vorentoe te gaan. En ek haal my oë van my sogenaamde vyande af. Kom ons sê dankie dat ek en jy kan opstaan nadat ons geval het. Here, dankie dat ons regverdiges kan wees en wat kan opstaan, selfs al het ons 7 keer geval. Dankie vir u hulp in ons lewens. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en ek sien jou môre by die Woord, ons erediens saam, 8:30 en 17:30. Tot môre.